Welkom by ons video oor joernalinskrywings vir basiese kontanttransaksies. Hierdie is 'n belangrike stap in die rekeningkundige siklus wat besighede help om finansiële gebeure in chronologiese volgorde aan te teken vir akkurate finansiële verslagdoening. Kom ons ondersoek joernalinskrywings in kontantontvangste. Wanneer 'n besigheid kontant ontvang, debiteer dit kontant en krediteer verkope of debiteure. Hierdie proses verseker dat inkomende kontant akkuraat gedokumenteer word. Nou oorweeg kontantbetalingsjoernalinskrywings. Wanneer 'n besigheid vir goedere of dienste betaal, debiteer dit uitgawes of aankope en krediteer kontant. Hierdie inskrywing weerspieël die uitvloei van kontant uit die besigheid. Behoorlike joernalinskrywings is noodsaaklik om alle kontantverwante transaksies akkuraat in die boeke weer te gee. Hulle verseker dat finansiële rekords akkuraat en betroubaar is, wat effektiewe finansiële bestuur ondersteun. Opname joernalinskrywings vir basiese kontanttransaksies is noodsaaklik vir dophou kontantbeweging binne 'n besigheid. Hierdie praktyk help om die akkuraatheid van finansiële rekords te handhaaf en ondersteun ingeligte besluitneming. Om hierdie joernalinskrywings te verstaan is fundamenteel vir enige iemand wat betrokke is by finansiële bestuur. Hulle vorm die ruggraat van rekeningkundige praktyke en verseker dat alle kontanttransaksies sistematies aangeteken word. Deur hierdie inskrywings te bemeester, kan besighede akkurate finansiële rekords handhaaf. Hierdie akkuraatheid is van kritieke belang vir die evaluering van finansiële prestasie en die effektiewe beplanning van toekomstige strategieë. Dankie dat jy ons video oor joernalinskrywings vir basiese kontanttransaksies gekyk het. Ons hoop dat hierdie inligting jou help om akkurate en betroubare finansiële rekords vir jou besigheid te handhaaf.